Toe Jesus gebore was, was daar twee stories. Daar was die storie van Herodes en daar was die storie van die wyse manne. Nou kom ons dink gou 'n bietjie oor teenoorgesteldes, want hierdie twee stories was teenoorgesteld. As ek vir jou sê, dink aan 'n suurlemoen. Wat is die teenoorgestelde van 'n suurlemoen? Marshmallow? Ek weet nie. As ek vir jou sê die teenoorgestelde van 'n kussing, wat sou dit wees? Ek sou raai 'n klip. Dit moet 'n klip wees. Hy's hard en hy's ongemaklik, nê? Nee. Daar's ek. Herodes het gemaak of hy so graag wil weet, o, waar is hierdie koning wat gebore is? Maar eintlik is hy net jaloers. Hy's glad nie lus vir hierdie koning nie. Hy wil van hom ontslaa raak, want hy wil die enigste koning wees. Die wyse manne, heeltemal anders. Hulle sien van ver af hierdie ster en hulle weet, hey, hier's 'n koning gebore. Ons gaan hom soek. En hulle gaan soek hom en toe hulle hom uiteindelik kry. Hoor hoe mooi is hierdie interaksie. Ek lees vir julle in Matteus. Daar staan, hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien. En hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal: goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Wonder wat se keuse moet jy dalk hierdie week maak om te wys dat jou hart oop is vir Jesus? Want Jesus het nie noodwendig die geskenke gesoek van die wyse manne nie. Hy soek ons harte. Kom ons bid daarvoor. Here Jesus, ek gee my hart vir U. Help my om soos die wyse manne te kies om U te volg en nie soos Herodes te wees nie. Leer my om goed en reg te kies. Amen.